So ek het 'n video try maak regarding die fake nuus wat die ronde maak van GLPs, maar TikTok het besluit dat dit 'n community violation is. So as jy enigiemand belangstel, hy is op my YouTube. Maar met dit gesê, sien ek daar is nog steeds artikels en goed wat omgaan. En ek kan vir julle met alle eerlikheid sê, ek het nog nie regtig negatiewe effekte van dit geervaar nie, behalwe toe ek begin het, bietjie naarheid. Dit het ook omgegaan. Food noise is weg. Dalk 'n kopseer die dag na die tyd. Maar ek eet definitief. Ek het nie issues met my oogsig nie, ek het nie maagpynne nie. Dalk net by die injection site die dag na die tyd, maar dit is ook dit. Dis ook as ek nie reg ingespuit het nie, want ek spuit myself in. Maar die video is op my YouTube, as jy enigiemand dit wil gaan kyk. En as hierdie artikels jou bang maak.